Ek glo dat die meeste van julle sal saam met my stem, dat as 'n mens oor die woord Kersfees praat, dat julle allemaal vir my sal sê wat Kersfees beteken. Die meeste van julle sal sê, dat dit die herdenking van Jesus' geboorte is nie waar nie. Nee, dit is wat ons sal sê, want dit is waar Kersfees vir ons gaan. Maar wat sal jy vir my antwoord, as ek vir jou vanaand vraag, om vir my te sê, wat beteken die geseende voor Kersfees? Het jy al so daan gedink? Dat ons als vir met mekaar praat, dan sê ons nie net Kersfees, maar geseende Kersfees. Het jy al so gedink, hoekom sê jy geseend? Is dit ook maar dat jy die geseend voorsit om die persoon aan wie jy geseend sê, in herinnering roep, om weer te dink oor Jesus' geboorte, of dalk, dat jy hoop dat daar die persoon hoop en ervaring en 'n voorspoedige dag van die 25ste sal beleef? Of dink jy dalk, as jy vir hom geseend sê, dat hy net 'n gelukkige toekoms sal hê? Het jy al gedink aan? Maar kom ons kyk, wat sê die Bybel oor, hoekom sê ons geseend? Nou, ek gaan nou nie vir julle die hele gedeeltes lees, ek gaan net hier en daar gedeeltes uithaal, maar jy kan by die huis gaan lees, en dit is Lukas 1 vers 26 tot 55. So, nou as jy nou die stuk gaan lees, dan gaan het oor, en ek wil jy met jou bykie self indink, hier jong meisie, met die naam van Maria, besig met haar eie dingetjie, in haar eie tyd en dikke gedagtes was gefokus op iets, en ewe skielik is daar engel in haar midde. Wat sê jy toen as die engel hier aan jou verskyn? Ek dink jy sê jou groot skrik, nee, ek dink jy sal jou in 'n ander koma inskrik, sê jong mense sal sê. En hier staan die engel voor, en hy sê vir, hoe moet nie bang wees, he. Wat God het 'n welbeha in jou, wat uit jou gaan daar iemand kom, die Heilige Gees gaan kom, en uit jou gaan daar koning gebore word, wat nie net vir jou nie, maar vir die rest van die wêreld gaan lei, en as 'n saligmaker, as 'n verlosser sal optree. Maar hoor wat sê hy vir, moet nie bang wees, welgelukzalig is hy. Met ander woorde, kom ons vertaal het in mooi Afrikaans. Hoe dogter, geseend is jy. En dan gaan sy verder, en dan sien ons daar in die gestik, dat sy vir Elisabeth ontmoet. Elisabeth is familie van haar, en jylle ken die story, sy het vir Johannes gedaan, jylle het nou die afgelopen paar weke gehoor, wat hy gepraat het oor Johannes, wat ons in die selle skoene moet, as Johannes moet, as die persoon moet wees, wat vir Jesus die pad sal oopmaak. Maar toe Maria met Elisabeth praat, en Johannes hoor, sê die Bybel, het die babiekie gespring, wat die geseende van die Here het ingekom. En dan gaan ons verder, en dan gaan, kan jy lees, en ek wil dit ook hier lees, he. En dit is Lukas 2 vers 1 tot 14, waar die engele kom, terwyl die herders in die veld sit. Ek dink, dit was typiese somersdag, soos wat ons beleef het die afgelope tyd. Die hemelruim was oop, en die sterretjies, en ek dink, hulle het gelê en gesels, en die skapies het daar gestaan en slaap. Skape lê nie en slaap, nie, hulle staan en slaap, nie. Ok, nie, hulle staan en slaap also. En ewe skielik is die hele hemelruim oopgetrek met lig, en daar's 'n engelkoor wat sing. Het jy al gehoor wat sing hulle? Doxa! In Afrikaans glorie. Wat in Grieks beteken glorie, geseend. Nou wat wil ek vanaand vir jou sê?
Jy sien, Lukas 1 vers 45 sê, het salig is sy wat geglo het, en ek wil sê, salig is jy wat geglo het, want die dinge wat hier die Heere aan jou gesê is, aan jou geopenbaar is, sal vervul word. Met ander woorde, vanavond wil ek vir jou sê, dat die Heere sê, jy is salig, as jy in aanraking kom, met hierdie groot story, hierdie groot punt van Jesus Christus, wat hierdie aarde toe gekom het. Die engel het vir ons vertel, en vir hierdie mense vertel, dat iets groot gaan gebeur, en omdat hierdie iets groot gaan gebeur, is jylle geseen. Met ander woorde, hierdie groot ding, wat gebeur, is dat God, in sy goedheid, en sy almag, na hierdie aarde toe kom, en met ons begin het deel, wat van hom afkom, die groot goed, die groot geskenke, wat daar is in die hemel, kom deel hy, die Jesus Christus met ons, en daarom sê hy, en dit is hoekom, jylle geseend is, wat die God van die almag, die God van die heelal, die God van die skepper van die hemel en die aarde, maak kontak met jylle as mense, en daarom het die engele gesê, is jy geseend? En ek wil vanavond vir jou sê, daarom sê ons geseende Kersfees, want as jy Kersfees deel van jou is, het jy geseend geword, want die God van die Almachtige, die een wat daar alles geskaap het, die een wat onsigbaar is, het in 'n sigbare vorm met my en jou kom in kontak maak. En dit is hoekom ons sê geseend. Maar, dit is nie waar dit eindig nie. Hierdie geseendheid, openbaar ook iets van God, wat ek en jy, en nooit die omvang daarvan, die diepte, die grootheid daarvan, kan snap en begryp en so deel kan maak vir ons. En dit is die Godse almagtige, wonderwerkende kracht in my en in jou lewe. As jy nog nie daarby uitgekom het, is vanaand die aand dat die Heere sê, omdat jy geseend is, is jy in aanraking met Godse almag. Daarom is jy 'n wonderwerk wat op twee voete kan loop, want jy dit wonderwerk wat op twee voete loop, het met die Godse wonderwerk van hierdie wereld in aanraken gekom, en dit is Jesus Christus, wat geboor is, en daarom, wanneer jy in die aarde stap, is jy nie net een van die aarde nie, maar geseende van God, wat Godse genade, spreek vanavond oor jou leven, so dat wanneer jy Kersfees vier, morgen, dat jy geseend sal wees, en wanneer jy met ander mense in aanraking kom, hulle geseend sal wees, want dit wat jy het, moet afgevry word, die almag van God moet afgevry word, met die rest van die wereld, met jou familie en die gemeenskap, want die koning van die konings, wat die engele kom proklameer het, leef vanaand in jou hart. En daarom, kan ons nie Kersfees anders te vier, en dieselfde vier, as die rest van die wereld nie. Daarom, wanneer ons Kersfees vier, is het anders, wat iets groot het gebeur, weet julle wat het gebeur? Hemel het met aarde in contact gekom, hemel het begin woon in jou hart. Weet julle hoe groot is dit? En dit is waar oor Kersfees gaan. Jy weet, ons dink een wonderwerk, is iets groot, wat die impak in ons leven moet hê. Maar Jesus' geboorte was iets klein, want een babiekie is een klein dingiekie, maar die grootste impak in hierdie wereld gemaakt. Dit is die grootste wonderwerk, wat nog ooit in hierdie wereld geskiedenis gebeur het. En daarom kan ons nie anderste om die seën van Christus op ander mense af te bid nie. Dit moet deel wees elke dag van ons lewens op dit wat in ons harte gebeur het, deur die inwoning van Jesus Christus, die seën op mense uit te spreek en uit te leef. Wat weet julle wat beteken seën ook? Seën beteken, dat die glorie wat die engele kom gesing het, doxa, beteken, dat daar iets groot, wonderlike vrede vir hierdie wereld uitgespreek is. Ons het 'n blye boodskap, 'n blye tyding om te vertel en te leef aan hierdie wereld.
En daarom wil ik vanavond voor jou zeggen: wanneer jij vanavond huis toe gaan, en jij in aanraking komt met jouw familie, en in aanraking komt met jezelf, vergeet van dit wat jou pla. Vergeet van dit wat jou teneerdak. Vergeet van dit wat jou vasthoud. En kom uit bij die geseende van geseende Kersfees. Zodat jij daar die seën kan uitleef en kan ervaren. Want dit is Godse genade wat door jouw leven gesproken is. En daarom kan ik nou al vir jou sê, vir 2013 is daar geseend uitgespreek, is daar genade vir jou uitgespreek, omdat Jezus Christus gebore was, op een dag, in die wereldgeschiedenis. En als jij in Jezus Christus is, is jy nie gekoppel aan die welvaart en die geseendheid van die wereld nie, maar is jy gekoppel aan die welvaart en die geseendheid van die hemel. Wat Jezus Christus is die connectie in jouw leven met die hemel. Zodat wanneer jij vanmorgen Kersfees vier, dat het een grote prentjie zal wees, een hemelse prentjie in jouw leven zal wees, zodat jij die openbaring van Godse goedheid en zijn genade, zoals wat die engelen aan die mensen kon voorstellen, zal ervaren in dit wat jij beleeft voor in Kersfees. Laat Kersfees niet net weer eens, vir jou net nog een dag, zoals die reis van die vorige jaren zal wees, maar dat dit werkelijk waar, die openbaring van die hemel, die op aarde sal wees, wat het het gebeur. En die openbaring moet net voortbou op toe, een beetje meer as 2000 jaar terug. So gemeente, ek wil vandag, vanavond, die seën van Kersfees op julle toebid, geseende Kersfees, en mag jy geseend wees in alles wat jij is, in alles wat jij doet, want die koning van die konings leef vanavond in jou uit. Kom ons bid saam. Heere, baie dankie vir hierdie dag, daardie dag, daardie spesifieke dag, toe daar seën in hierdie wereld gekom het. Seën met twee E's, maar seën met een E ook, die seën van God. En ek wil bid vanavond, Heere, vir hierdie gemeente, hierdie gehoor wat vanavond voor my sit, dat die seën op hulle sal rus, en dat hulle die genade, die goedheid, die grootheid, die almag sal beleef in hulle lewe. Heere, ek bid, dat morgen is een Kersfees, een ervaring met God sal wees, soos nog nooit van tevore nie, want Heere, dit is tyd, dat ons werkelijk waar, wees sal ingeskakeld sal word, by die seën van Kersfees. En ek dank u daarvoor, in Jesus naam. Amen.